Ek is te dom om te sien pa wil hier intrek. En hoekom wil pa vandag hier intrek? Sê my dit. Aletta. Nee, wag jy, Piet. Hierdie pa van jou word in my huis versorg soos my eie. Wie doen pa se wasgoed? Toe pa, sê vir ou dom Alet, wie doen pa se wasgoed? Sover ek weet, die wasmasjien. En wie se geld het hom gekoop? Dit kan jy nou weer vir my sê. Al wat ek nog nie vir jou gekoop het nie, is 'n bedopmaakmasjien. Ja, wel dis nou nie nodig vir pa om van pa oorlas te kom maak hier by Molly nie. Jou skoonpa is nie 'n oorlas nie, Aletta. Sê haar, Molletjie. Maar hy kan nie hier by jou kom bly nie. Nee, maar dit het ek nie gesê nie. Ek sal alleen regkom, dankie. Oorle Mitchell se vrou moes nog altyd sien kom klaar. Of hy nou lewend dood is soos hy was of dood dood soos hy nou is. Ek is gewoond alleen opsnork. Maar skaam jou, Molly. Jou man is nog skaars dood en dan praat jy so van hom. Net omdat hy lekker onder die grond lê en ek met sy skuld opgeskeep sit, maak nog nie laat ek oor sy geaardheid moet lieg nie. Sê ek ook. Sê ek ook. Vandag het jy sewe soorte dinge sien spat. Waar's my huis? Het hy miskien verdwaal, meneer? Moenie jou slim hou nie, man. Waar's my huis? Jou wat se ding? Huis, man, huis. Jy weet goed genoeg. Ek is nie jou man nie. Jy moet nie dink jy kan hier van nêrens af ingewaai kom en vir my kom staan 'n man of ek hier jy is nie. Kry jou reg gaan soek jou huis op 'n ander plek. Julle moenie dink ek kan nie sien wat hier aan die gang is nie. Ek sê net vandag vir julle spul maar plotters. Julle moenie dink julle kan met my speel nie, hoor? Kon gedink het niks is veilig tussen die spul maar plotters nie. Kom ons maar, Drek. Se ding vir die polisie nie. Hey.